Grondhervorming is hoog op die agenda. Ekonome waarsku dat eiendomsreg kernbelangrik is om 'n ekonomie te bou en die ANC aan die ander kant sê dat radikale ekonomiese transformasies spesifiek met betrekking tot grond uitgevoer moet word. So die vraag is, wanneer gaan dit by daai punt uitkom? Gan eiendomsreg beskerm word of gaan die ANC een of ander tyd mense se grond begin gryp? Ons gesels daaroor vandag met Charles Kasel uh, van AfriSake wat ook 'n kenner is uh, op eiendomsreg en meer spesifiek op grondhervorming. Om weg te spring Waar staan die proses rondom grondeise? So eerlos wat oorspronklik gebeur het, ons kyk in die 94 proses ter die, die nuwe regering aan bewind gekom het. En was daar 'n periode van grondeise oopgestel tot en met 98, 1998 31 Desember en toe die proses gesluit. Indien 'n ou dan nou nie 'n uh, grondeise ingedien het teen in daai sluitingsdatum nie, wat dan beteken is hy kon nie daarnaal weer 'n grondeise ingedien het nie. Ons het daarin getrent gesit met ek dink so 78000 grondeise wat individuele grondeise was wat ingedien was en wat nog afgehandel moet word. Darvan dan is daar omtrent nog 7000 7500 eise wat afgehandel moet word in hierdie proses. Ehm die ANC het toe later die nuwe wetsontwerp ter Tafel gelewer hier aan opening van hierdie periode. Dit was in 2014 gewees en dit was toe ongrondwettig verklaar in 2016. Maar tydens hierdie periode van 2014 tot 2016 sit ons met omtrent nog 143000 nuwe gronduise wat toe ingestel was tot en met Maart van daardie jaar wat vir ons beteken dat jy sit om te hê met 150 tot 155 000 nuwe individuele gronduise. Ehm um, tesame met die met die vorige periodes wat nog afgehandel moet word oor Suid-Afrika en ons weet nog nie waar lê al hierdie gronduise ehm um, op op wats se grond en wat se eendom lê dit in ons land nie. Jy het dan nou ook al baie moeite gedoen om om konsepwetgewing uh, na te gaan. Eh uh, so jy het 'n goeie idee van Wat is die situasie op die oomblik en wat is die planne vir die toekoms wat wat grondhervorming betref? So kan jy dalk sonder om te veel op die detail in te gaan, maar net so halfe oorsig gee, wat wat wil die ANC doen? Uh of om dit meer pessimisties te stel, wanneer wil hulle by die punt kom waar hulle sê ons gaan nou mense se grond begin gryp? Ek as ons kyk na uitlatings van die ANC al aan die begin van die jaar, vroeg in hierdie jaar het um, die minister van landelike ontwikkeling Hem um, minister en Quintet het alreeds gesê dat hulle in September sekere wetgewing deurvoer. En nou praat ons spesifiek van on die Regulation of Agricultural Land Holdings Bill. Um, dit is nou maar die Engels daarvoor. Dit is 'n landbou, die wet op landbougrondbesit byvoorbeeld in Afrikaans. En daardie wet is so drakonies dat um, indien jy sou onteien word en jy besit 'n sekere aantal meer as 'n plafon. Sê maar die plafon is 5000 ha of 12000 ek, dan is jy besit meer as dit. Sal die minister dan jou kan onteien. En as hy jou grond geïdentifiseer het as redistribution agricultural land, sal hy dan dadelik vir jou sê: "Hierdie On, kan onteien word hierdie staat ons sal die proses volg en dit dan moet dit eerste opkoop gestel word vir 'n swart persoon en as 'n swart persoon dit koop nie vir die minister en as die minister en jy nie oor 'n prys kan ooreenkom nie dan kan hy jou onteien in terme van die onteieningswetgewing nou te same met dit is daar dan die um, property valuation act wat in werking getree het en die property valuation act sê dat as jou eiendom byvoorbeeld 'n miljoen rand um, se waarde is jou, jou stuk landbougrond en hulle het jy nou 'n gedeelte van dit nou wil hulle onteien sê maar daai gedeelte is R500000 werd jou roerende eiendom is R500000 werd en jou netto inkomste met al jou plaasbedrywighede en die laster dan afgetrek is sê maar R100000 dan sit jy nou moet ek dit gou dink aan my eie seun Um ja, hulle sê maar iets met 1.1 miljoen. Dan sê hulle vir jou, okay, ons deel dit deur 2 en dit is die waarde wat ons dan vir jou sal gee vir daardie stuk landpogrond wat ons wil onteien. So dit is dit is die wyse waarop die ANC nou begin beweeg. Ons kyk hulle het ook gepraat van 'n referendum. Hulle wil 'n nasionale referendum roep om te sê of ons moet stem moet ons onteien sonder of met vergoeding. En die ANC neig al hoe meer na die sonder vergoeding, alhoewel hulle dit nie sal sê in die publiek nie. Hulle het al Hierin daar so iets genoem, maar hulle sê ons wil dit in terme van wetgewing doen. So wat doen hulle? Hulle ry ek draconiese wetgewing uit om jou dan te kan onteien. Ek vra nou die ek het die vraag nou so pessimisties verwoord dalks byvoorbeeld te 'n debat op die oomblik tussen Dr Frans Krone en Agri SA oor ehm um, wat is die ANC se planne met grondhervorming en moet 'n mens um, meer skepties wees oor die regering? en onsou ook ek ekonome soos Rassa Lambertie wat ehm um, baie uitgesproke is oor die ANC se beleidsdokumente wat nou weer onlangs uitgekom het, paar honderd bladsye daarvan wat baie marxisties is. Hulle is baie uitgesproke daaroor. Ehm um, ehm um, so op grond daarvan is my vraag dan nou is die plan dat swart mense meer grond moet besit, want dit is wat hulle sê, of ten minste dit is die indruk wat mense kry, of is die plan dat die staat meer grond moet besit? en uh, in, in my persoonlike opinie sal ek sies definitief die staat wat meer grond met besit. Die staat het van 94 geen daadwerklike poging aangewend om eendom oor te dra in in mense wat weet in, in communities of communal in terme van die communal land tenure bill wat hulle ook nou in werking wil stel um, om hierdie mense dan nou titelakte te gee nie. Hulle doen dit nie. Ons sien die DA het nou ook onlangs oor gepraat. Hulle sê net dit is eenvoudig die staat hierdie aan die mense hierdie hierdie eienaarskap in in hulle sakeke regte nie en dit is die enigste aanduiding daarop is dan dat die staat meer grond wil besit sonder om fisies die mense wat hulle sê hulle wil bemagtig dan te bemagtig die staat die ANC het ook nou uh, 'n privaat wetsontwerp ingedien vir die heropening van die grondeiseproses weereens en dit sal dan in, nou as indien dit suksesvol is tot in Mei 2021 um, die grondeiseproses weer oopstel sodat ons kan dalk nog met nog 'n toename van nog grondeise sit maar ons sien ook reeds 'n politiek gedrewe ding die ANC gebruik dit slegs om eise intowin. Hulle die politieke retoriek van die ANC is ons gaan vir julle grond gee, ons gaan julle bemagtig. Daar's die 50/50 -50 land policy, daar's die 1 hektoen 1 kelper family beleid wat hulle in werking wil stel. Al hierdie goeters is om vir hulle hem um, op, op die landelike gebiede teentewerf. En ons weet, hem um, Moletsi en Bekke het onlangs ook gesê, geen opposisiepartytjie het 'n antwoord vir die ANC in terme van die landelike bevolking nie. Want die landelike bevolking is waar hulle groot steun lê en dit is ook waar die as jy nou kyk na die social grants waar dit word betaal, hem um, vir hierdie stemme basies vir die ANC. Ja. So daar's basies 'n verskil tussen wat die ANC sê wat hy wil doen en wat hy in die praktyk doen as jy kyk na die wetgewing wat deurgevoer word. Met ander woorde Daar word gesê swart mense moet meer grond besit en hulle daar's al hierdie woede oor wit mense te veel grond besit. Maar as mens kyk wat deurgevoer word op grondvlak en daar was onlangs ook 'n peiling wat uitgekom het waarin swart mense sê swart mense wat wil grond koop sê hulle kry nie ondersteuning van die staat af nie. So wat in die praktyk gebeur is, dis eintlik grond wat na die na die staat toe gaan. Ja. So, wat is die syfers wat jy het met betrekking tot hoeveel grond word deur wie besit? Baie mense sê jy weet 90% van die grond word besit deur wit mense. En dit is eerstens onwaar. Die vertrekpunt van waaraf die regering debatteer is heeltemal, ehm um, hoe kan ek sê dit is verwyder van die waarheid. Ehm um, die statistieke wat ek graag vir julle wil gee is is volgens Johan Borman, hy's van Agri Development Solutions en hy het onlangs uh, met 'n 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 paar bepaling van die titelakte wat hy nagevors het, net 35000 titelakte, het hy vir ons ehm um, laat weet dat 34.5% van bewerkbare landbougrond is reeds in swart eienaarskap. Dit oorskry kla die ANC se 30% mikpunt in tye van die nasionale ontwikkelingsplan en daarvandaan is 65.5% um, dan in wit eienaarskap en besit ehm um, daar word ook beweringe gemaak dat besit deur die swart mense tot en met 50% alreeds kan wees. Ons kyk na die die ander titelakte en die vorige TBV ehm um, TBVC state dan in in berekening wat omtrent alreeds in 94 13% van die landoppervlak beslaan het en daarvandaan ingesluit dan met die titelakte se klein nagevors is om, omtrent 48 van 3 miljoen hektar van die totale landoppervlakte wat dan 122 miljoen hektar is. So die ANC se so, so standpunte in terme van grondhervorming is verkeerd. Hulle het ook nog nie 'n volledige studie gelaas om te bepaal wat is die huidige stand van sake in Suid-Afrika en wie besit wat nie. En hulle gaan dit ook nie doen nie want hulle gebruik dit soos ek gesê het vir die politieke retoriek om aan te hou om um, steen te werf. En dan dit strook ook met Nphi Jeffrey van die Instituut vir Rasverhoudinge in se boek The Be Helping or Hurting. In hoofstuk 9 van die boek sê sy daar's reeds 40 miljoen hektaar oorgedra. Dit was al reeds in 2014. So die die debat van grondhervorming en die debat um, wat ons vandag mee sit moet heeltemal Ek dink ons hoef niks af te begin. Ons moet oor begin en die ANC moet die statistieke wat daar op die tafel is inagnem en dan kan ons 'n volwaardiger gesprek hê om te kyk wat ons kan doen. Nou die vraag dan nou, ek dink die belangrike vraag waarbye 'n mens moet uitkom is mense wat grondeienaars is of uh boere is of nie noodwendig boere is nie, maar ook in stedelike gebiede mense wat eiendom het. Wat kan 'n mens doen om voorbereid te wees uh dat as hierdie ding jou tref dat jy dat jy daarteenoor sal kan kom stompend in hier. 'n Grondeienaar wat hy kan doen is hy kan homself, jy weet, um, verwitig van die nuwe ontwikkelings en wetgewing en indien daar 'n grondعيse is of indien hy bedreig word deur 'n grondعيse, moet hy instansies soos Afrisaake kontak sodat ons hulle kan help en hulle die nodige advies gee by die regte regspan uitkry sodat vinnig as moontlik 'n oplossing kan kry. En om te kyk of daai grondعيse geldige grondعيse is, want daar's ook probleme met dit. Ek kan vir julle nou sê, ons is besig met ondersoeke om te kyk na die geldigheid van grondعيse. Ehm um, want daarso is uh, statistieke wat by die argiewe gehou word wat nie daar is nie, wat daar is wat die teendeel bewys van dit van die spesifieke grondheise op 'n spesifieke plek en dit sê ook vir ons daar's 'n politieke motief agter hierdie grondheise ook ja Charles baie dankie vir jou tyd en baie sterkte ook vir julle stryd in hierdie kampanjie Dankie erns lekker dag vir jou.